I see our production, sir. Waarheid of Naarheid. So, wat gebeur is, elke van ons word 'n vraag gevra. I say, this is the truth or dare type ding. As jy nie wil antwoord nie, moet jy eet of drink wat voor jou is. En daar's 'n rede hoekom hierdie spesifieke kultuur lê. Ons begin by Lee. Afval. Ek gaan hierdie stoel afval. Ja, ek val saam met jou af. Ek koue steak en kidney. Dit ryk. Jy sê wel koue vleis, maar daai lyk vir my soos 'n ou stukkie tong, maar lekker. En wat sou beweging maak? En vir Franja en chili shooter. Jy het al op Twitter met die hele paar sanger gedoen. Ryd hulle van die beste tot die swakste vocalist. Koos my nog nie op die. Wat is die okay, so, ryd hulle van die beste swakste vocalist. Kurt Darren, Snotkop, Joe Black, Bobby van Jaarsveld en Rowan Ash. Oef, trek ek nie. Wat is dit? Dit is verskriklik. Ryd hulle van die beste na die swakste. Vocalist. Vocalist. Kurt Darren, Snotkop, Joe Black, Bobby van Jaarsveld, Rowan Ash. Wie wil jy dat antwoord? Jylle my naam brand. Kijk, maar Snotkop is bietjie meer 'n rapper, so hy val in 'n ander kategorie. En, okay. Stop justifying. Want ek moet weet wat eet hierso. Wel, dis Naarheid of Waarheid. Dit is nie opsie nie. Dis nie, kom ons begin by 'n gym. This is not a fair game. So jy wil nie ry die swakste na die beste is nie. Jy sê, maar kry mens nie eers 'n vinkie op die sien. Is dit wat hier in is? Ek dink daar's 'n bietjie mif. Ek kan fisies nie eers daarvoor daar se kyk nie. Kies die beste hoekie. Want daar is net deeg eet, tel dit nie. Jy moet 'n groot happie, né? Ek dink daar's 'n 5 daar op die gym. Ek moet fokus. Wil jy nie nou weer begin om te sê wie is fisies die beste? Joh, hy sê dit so. Dis is Jamie. Jy was op so 'n bietjie twee. Kies ons. Ooh! Ooh! Jy raak dit uit, vinnig. Hier is die regterkant van jou. Hier is verkeerd. Okay. Wat is wat sou dit is? Jy moet hom sny. Ek kan nie uit vir die bakker. Die bakker in 'n maak. Maak dit net. Maak dit nie eens toe. Okay. Cheers. Okay. Jy vra die lekker so. Willem, jy het nie baie foto's soos met modelle en sterre vir tydskrifte en tydskrifte. Wie is die een celeb wat die grootste diva was tot nou? Ek kan nie sê ek nie, want ek is nie diva nie. Julle almal ken die antwoord. Maar hulle ken nie die antwoord. Kyk nie. Ja, maar dit is waarheid tussen ons. Dis hoe ons dink ons. Julle, ek gaan nie dit kan antwoord nie, want ek gaan weer met hom moet werk. Sy is haar. Hierdie ding is soos nog, die speeksel is nog op die koei se tong. Groot letterlik. Is dit 'n proper stuk? Ek kan nie die ring maak nou. Oei, rol op. Is dit net dat jy so koue vleis oor 'n stokkie met 'n paasie by en 'n uitjie en 'n sit 'n bietjie sous op my lamstol. Hier's 'n lekker sousie hier en wat jy ook kan hoor. Kyk hoe lekker drup hy. Mag jy weet mos as jy op mond al daai speeksel begin maak van jou kiewe trek. Ja, nee, my is daar. Is hierdie gaan net daai van die easy ene wees. Slip net. Maar jy moet ook. Jy weet dit koei gefrens. Happen now. Ja. Okay, ek wil eendag op Amazing Race wees. Ek bos dit. You get away. This is Brad's most constant role.
Ag nee man. Melk en tong. Klink nie my so goeie hier kom. Wat die koe maak die melk. O, dis so. Dis seker 'n goeie ding om by mekaar te. Dis like 'n koe se om by melk te maak. Wel dan, nie, ek dink daar's 'n gene. Wat? Ek dink dit. Hoe? Wel dan. Mooi wel. Ek wou net almal. Okay. Dit was passief. Ek voel ek moet net dit either eet of net sê en net sê wat ook al die antwoord is na wat vir mens. Jy sien maar jy is eerlik vandag. Leah vir die band members in high five. Neil, Nicolas, Wynand en René. Ryk hulle van jou favorite tot least favorite. Favorite Nicolas. Daarna na. Dis eerlik Leah. Wynand. Nee, dis flippin Leah. Dis mense wat nog steeds saam met jou in die industrie is. Glad nie. Ja. Nie my laat voel nie. My gunsteling my favorite. Dude, wil jy daar sit eet? Ek gaan net sit on camera. My gunsteling, sal ek sê is Nicolas, dan Wynand, dan René en dan moet ek sê Neil is my laaste. Hoekom? Just did not vibe. He wasn't banging me. Didn't vibe. Okay, my friend. Wow. Kom is dit tong ek hier nog 'n klein tongetjie. Okay, Franja. Ja. Julle is oh no. Oh no. Julle is 'n baie gehegte gesin. Ja. Jou maatjie Juanita, pa Doopie, broers, Juan en Mario, as ook Anja. Sy is ook een van die familie. Ja. Jy het hulle van jou gunsteling. Ek dink. Tot jou lief. Dis hard. Ek voel dit gaan geen hard feelings wees nie. So ek dink sê dit maar net. Ek dink hulle is op die stadium. Ek sê nee, want ek kan nie dink jy moet jou maar onder 'n bus gooi nie. Ook nie vir Anja nie. So, dis dit. Ek nou moet net kies. Almal is nie dit ek het ander. Dink aan die oomblik dat jy hier seer gemaak. Jy het jare geskryf om mens is. Oh, you got that down. Okay, so ek gaan weer vir jou indien jy dalk nie die opsies gehoor het nie. Ja, maar Juanita, Paul Dupie, Juan en Maria, of Anja, wat sê een, is van die best, ginstelling, tot nie ginstelling. Moet ek hulle in so volg onder? Ja, ja, ja. Oh, jou maat is een baar, so. Ja, het sy een baar, het sy een half baar. Julle, ek kan dit doen, ek is leuk vir my allemaal. Shut, shut, shut. Maar dit hier. Okay, staan maar jy dan. Okay. Moet ek hom heeltemal dan? Nee. Jy gaan nie aan die kennis. Jy is net nie shooter, dude. Jy moet sê, kan ek net nie by die uit. Ek het plan van dan. Dis oulik nie maar. Oei. Ja. Net so lekker soos 'n goeie. Ek gaan nie alles in die hande van die frozen princess. Kyk op jou vader. Wat is de prop is een shot? Ach, is denk je maar niet, nee, dat is alleen maar een nooit op. Hij brandt. Nog veel.